Hierdie week kuier Pasella op Parys. Ons besoek 'n cheetah teelprogram saam met die sanger Jacques de Priester. Heino en Liz Meyring vat die dorp op 'n galop. Melinda maak kennis met die Vaalrivier. Ons maak die Fransman in Heino wakker. Sans chocolat et comme une rivière sans eau. En ontdek 'n paar skatte uit die verlede. Nee, 'n vonkensteen. Vonkensteen. Yes. Dis Pasella op Parys, Vrydag om 7:30 op SABC2.